Watter een van die volgende is 'n alkaan? Die korrekte antwoord is D, heksaan. Kom ons kyk eerstens na C6H8. Koolwaterstowwe, slegs koolstofatome, slegs waterstofatome. Daar's drie algemene formules wat jy in graad 12 moet ken: die alkane, die alkene en die alkyne. Plus 2, niks, min 2. Maar C6H8 pas nie onder enige een van hierdie drie nie. So wat kan dit wees? Dit kan siklohexa 1,3 di1 wees. Dit kan siklohexa 1,4 di1 wees of dalk selfs sikloheksyne. Maar duidelik kan jy sien hierdie val buite die leerplan. Jy hoef nie te weet wat is C6H8 nie. C6H10. 6 maal 2 is 12, minus 2 gee vir jou 10. Met ander woorde, dit is 'n alkyn. Ons begin te nommer so na as moontlik aan ons funksionele groep. So hier het ons 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hierdie is heks 3-yn. Dit kon ook heks 2-yn gewees het of heks 1-yn. C6H12. 6 maal 2 is 12. Met ander woorde, dit is 'n alkeen met 6 koolstowwe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So hierdie is heks 3-1. Dit kon ook gewees het heks 2-1 of heks 1-1. En hier is ons alkaan C6H14. 6 maal 2 is 12 plus 2 is 14. Die IUPAC naam is heksaan. Nou net interessantheidshalwe, 'n baie klein persentasie van petrol, gewoonlik minder as 5%, bestaan uit heksaan. Die oktaangetal van heksaan is tussen 25 en 26. Nou vergelyk dit met die oktaangetal van petrol by die vulstasie wat of 93 is of 95. So heksaan met 'n oktaangetal van tussen 25 en 26 het 'n baie lae oktaangetal.